Hallo almal. Hallo daar. In hierdie paar dae voor Kersfees is 'n mens so besig met jou geskenklysie en is altyd vir my so lekker ding om te doen hier van Oktober af. Dan begin ek dink, wat gaan ek vir almal gee? En ek het 'n hele lys wat ek opstel en wat vir my veral lekker is, is om geskenke te maak. Omdat ek 'n pottebakker is, is dit gewoonlik eintlik nou nie so moeilik nie. Ek het gewoonlik iets aan die gang wat ek kan gebruik of wat ek graag wil gee. Maar dit is baie lekker vir my om geskenke te gee. En ons het gedink miskien as ons 'n bietjie gesels oor om te gee en om te ontvang. Net daai hele dinamiek wat daar gebeur, want baie keer is dit vir mens baie maklik om te gee, maar dit is vir jou baie moeilik om te ontvang. Ek moet net dit sê, oor hierdie tyd groei my bewondering vir Matilda geweldig, want sy sal 'n geskenk hier in September, Oktober maand koop. Ernstig is haar uitverkoping of iets so. Haar kop werk die hele tyd met geskenke, dan daar in September en Oktober dink ek, waarmee is sy besig? En dan hier in Desember, dan diep sy hulle op, dan het sy hulle baie mooi gebeere, soos die eekoring, kos in 'n boombeere. Ja, nee, vir my is die opwinding juist daarin, dat ek nou iets het, en dat ek kan, dit is nie asof ek voel, ek moet dit dadelik gee nie, dit is my baie lekker. Ek weet, een van my sissies het 'n laai, waarin sy die heel jaar dinge insit. Nou, ek weet nie, hoe gaan haar familie nie ook in haar laai in nou en dan nie, maar miskien weet net sy waar die laai is. Want ek moet praat van die laai waar 'n mens nie ingaan nie. Ek is een van die mense wat daarvan hou om geskenke te ontvang. So ek sou sê jy nou rond uit. ek het nie 'n probleem nie. So dit is vir my en Matilda is 'n baie baie goeie geskenkgewer. So ek is altyd opgewonde om te sien wat sy gee. Ek sou nogal graag ook, as ek geweet het daar's 'n laai, vooraf wou kyk. En miskien voorstelle wil maak en so. Vat net 'n bietjie van die lekkerte, die verrassing weg as jy nie weet wat jy kry nie. Ek gee nie so seer om oor die tyd of wat ook al nie. gee my net 'n geskenk. Ja. Ja. Nee, maar dit is inderdaad so. Daar is eintlik soveel rondom die gee van geskenke, want dit gaan daaroor dat 'n mens oor iemand dink en hoe so iemand is, waarvan so iemand hou. Dis 'n hele pakket. Ja, dis vir my baie meer net as om iets te kies en, of net iets te vat en toe te draai en te gee. Dit is my baie sterk emosionele konnotasie met die persoon. So, en ek weet mense is verskillend wat dit aanbetref. Ek dink wat dit baie moeilik maak en wat veral deesdae 'n probleem is, is dat almal so sukkel finansiëel. Ja. En dit maak geskenk gee 'n baie moeilike kultuur, want dit is eintlik 'n kultuur wat ons geskep het rondom Kersfees. En dit is eintlik 'n koopkultuur, né? Ja, ja. En ek dink ek het eintlik al baie jare terug en ook in ons familie het ons nogal die kultuur om te sê kom ons gee geskenke wat ons self gemaak het. Of dan soos ons in ons ouderdom begin ons dinge weggee of van ons ontslae begin raak van dinge en daar's eintlik baie mooi goed wat 'n mens het. En wat 'n mens graag en dan ook dan natuurlik met oorleg en met versigtigheid wil gee. Want die mens weet, moet ook in gedagte hou wat ander mense van sal hou, is iets wat reeds gebruik is of 'n tweedehandse ding vir iemand anders welkom. En baie keer dink ek het ons soveel nostalgiese en sentimentele waarde aan iets, dat ons dit baie graag aan iemand wil gee wat ons voel dit regtig ook sal waardeer soos ons het waardeer en dit is nie altyd so maklik nie. Mens weet nie altyd nie. Maar ek dink in terme van gee, dit is ook 'n hele ingesteldheid, dink ek. Die hele kultuur van gee en ontvang. En
dit is vir my jammer as 'n mens so gestres moet raak daaroor. Dit voel vir my asof ons wegbeweeg van die gees van GA wanneer dit vir ons so 'n swaar ding word. Ja. Omdat ons daar word gewoonlik rondom Kerstyd en hierdie tye word daar soveel gemaak oor uitstallings en winkels en al hierdie tipe dinge. En so die hele kwessie van aankoop en die uitgee van geld is baie nou daaraan gekoppel. Ja. Maar ek dink 'n mens kan baie maak van die feit, dit sluit vir my aan by oorvloed en die kwessie van abundance. Mm. Waarin ons eintlik leef. Mm. Ek praat nou nie van die koopkultuur nie, ek praat van 'n algemene spirituele ingesteldheid. 'n Gees van oorvloed, dat daar eintlik so baie vir ons gegee word, waaruit ons kan tap om vir ander te gee. En ek dink nie dis noodwendig net goed nie. Ek dink ons moet baie mooi met goed bedoel ek fisiese dinge wat ons gee nie. Objekte nie. Ek dink ons kan ook kyk na ervarings, na tyd spandeer saam met iemand. Tyd is so 'n kosbare kommoditeit en dit is 'n baie groot geskenk om aan iemand aandag te gee, om, ek dink as 'n mens weier begin kyk in terme van wat het ek, en ek dink dis waar dit begin, is wat het ek wat ek kan gee? Nie, wat kan ek gaan koop om te gee nie? Mm. Maar wat het ek persoonlik wat ek kan deel met ander mense, wat ek kan vir geskenk amper, jy weet, en dis lekker om kreatief met hierdie dinge om te gaan. Maak vir jou geskenkbewys, vir 'n vriendin, ek nooi jou, want ons doen dit, maar as 'n kersgeskenk, ek gaan 'n oggend by jou spandeer, of kom spandeer 'n oggend by jou. Daar is so baie dinge wat ons kan doen, in terme van dit. Ek dink vir my is dit belangrik dat, wanneer ek geskenke gee, dat dit vir my iets moet wees wat ek voel ek kan gee. Want anders te begin daar 'n bietjie van, dat dit is amper asof daar 'n wanbalans kom wat dit vir my, jy weet, dit sit amper hier in die middel van my borskas waar ek voel hierdie ding weeg swaar vir my. Daar's ander dinge wat moes prioriteit kry en daar's 'n sekere verwagting of ek voel daar's 'n verwagting. En ek dink dis 'n groot ding ook, is dat ons dikwels dink daar's 'n verwagting dat as ek vir jou iets gee, jy vir my iets moet teruggee. Of daar's 'n verwagting van wat jy eintlik wil hê ek vir jou moet gee. So die hele ding van wat word van ons verwag, is ook iets wat ons gee soveel meer kompliseer. Ja. Die feit dat jy sê daar is nie 'n verwagting om terug te ontvang nie, dit vat so groot las van jaar nou van my af. Ek het nou eintlik baie vrye tyd op hande. Oeps. Al die druk is nou af. Maar wanneer jy nou so praat van gee van jouself, altyd wanneer 'n mens wanneer ons oor hierdie dinge praat, dink ek aan 'n baie mooi vertelling of verhaal wat ek op 'n keer gehoor het, is van hierdie onderwyseres wat op 'n eilandjie skool gegee het. En toe so oor haar verjaardag, toe bring een van hierdie kinders vir haar 'n pragtige skulp. En toe is sy so verstom daaroor en so bly om die skulp te ontvang en verbaas, want sy sê vir hom, sy het nog nooit so 'n skulp hierso op hulle strand gesien nie. Toe sê hy nee, maar hierdie skulp is net op 'n strand omtrent 8 km verder, kry jy net hierdie skulp. Toe sê sy, maar my liewe land,
Jy moes so ver geloop het om hierdie skulp te gaan haal. To say, but the walking is part of the gift. Ja, en dis precies dit. Dit is daai tyd spandeer rondom hierdie liefdesgawe wat jy wil gee. Die loop om die geskenk te kry is deel van die geskenk. Ja, dis prachtig. Ja. En ek dink ook net, hoeveel tyd het ons? Ons is eintlik oor tyd. Ons kan miskien een volgende keer praat oor ontvang. Want ek dink, ontvang is net so belangrik en is net so een geskenk wat jy aan iemand kan gee. Want om iets met oorgawe te ontvang, is ook een geskenk. Ons is dikwels so geïnhibeerd rondom dit, of ons voel, ons verdien dit nie, of, daar is soveel emoties rondom ontvang van geskenke. Ons het nou ons wenslys opgesit op ons bladsy, op ons Substack, en is eintlik moeilik om dit te doen. Jy weet, een mens sit dit op en dit voel soos bedel. Een mens weet, mense het gesê, maar ons wil graag weet en dan het kan ons sien wat specifiek nodig is. Maar dit bly een moeilike ding om net te ontvang. Ons ontvang so baie, mense is so goed vir ons. En dit bly iets in my wat ek aan moet werk om nie skuldig te voel nie, nie minderwaardig te voel nie. Daar is soveel dinge wat inkom by die ontvang van iets. Daar is so'n mooi tekst in The Message wat sê, receiving is as important as giving. Ja, precies. En het kom weer neer op die beginsel van oorvloed en op die beginsel van dat alles eintlik een is. En op die manier, wanneer ek vir jou iets gee, is dit nie asof ek het weggee nie. Dit word gedeel tussen ons. Daar is een gedeelde ervaring daarvan. So, in die ontvang hier oor kerstyd en in die gee oor kerstyd, mag daar vir julle baie vreugde wees en mag dit vir julle en julle geliefdes een baie, baie mooi tyd wees. Ja, en mag vrede en rus en vriendskap en liefde baie groot deel daarvan wees. Mooi bly julle. Mooi bly.